Nou ja, lieve vrienden en familie, begin my sommer net so oomblik om vir julle welkom te sê. Julle het eindelijk al op een manier allemaal mekaar voor vandag en voor die dienst ergens daarom dag gesê. Maar dis een van die geleenthede wat een mens vooral met die ouwe en die opa wat ouder word, op een manier weet, ergens gaan die dag komen, dis dalk nader as wat ons denk, maar op een manier is het iets wat een mens altijd uitvang en onkant van. So, die van julle wat gekies het om vandag hier te wees binnen die beperkinge, baie dankie dat julle die hierdie oomblikke meemaak. En ja, vir die familie, mag julle die Here se troos beleef in die tyd wat ons saam is, en mag julle beleef dat die Here vir julle ontmoet ook in die tyd wat julle afskeid neem van iemand wat vir julle kosbaar is. Ek wil dankie sê vir Dr. Hannes en die kerkraad van Noord gemeente vir die voorreg om vandag hier die roudienst te lei, en my gebed is dat ons saam in die tyd die Here sal leer ken. Kom ons sit so, dan bid ons saam. Ach Here, ons het eindelijk min woorde as die dood vir ons konfronteer. Dis half asof ons stom geslaan is, en as ons na u toe draai, Here, dan is ons soos mense wat nie rarig weet wat om te sê nie. Maar dankie Here dat die woord vir ons leer, dat die Heilige Gees vir ons praat, wanneer ons nie woorde het nie. En Here, dit is ook normaal, goed en reg, dat ons in 'n tyd soos hierdie min woorde het, vir lang gebede. Want ons harte is vol. Dankie dat U vir ons hierdie geleentheid gee, wat ons kan saamwees, al is het met die regulaties en beperkinge wat dit anders maak as wat een mens graag so wil hee. En dankie Here dat ons vandag vir u kan aanroep en kan bely as die Alpha en die Omega. Die God wat is en wat was en wat tot in ewigheid sal wees, die Almagtige. Here, u is die een wat die volle rykwyte van ons lewe oorspan, voor ons gebore is, tot nadat ons uit hierdie lewe uit aanbeweeg. En dankie dat ons in hierdie oomblikke kan onthou dat dit is die God wat hier is. Dit is die God wat deur sy gees in hierdie oomblikke vir ons wil troos en vir ons wil naby wees. Ons bid dat u vir ons sal seën in hierdie tyd. Ek bid vir elkeen wat in hierdie tyd met rou en met afskeid en met hartseer gekonfronteer is, Here, dat vandag sy byeenkoms, sy saamwees vir ons wat hier is, en ook die wat nie hier kan wees, sal troos. Ons bid dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Ek wil julle nooi om een lied saam te sing. Ek het om Hannes ontmoet by kleinseun Hannes se troue, toe die koster vir my sê, en ons skryba, daar is iemand wat een lied gaan sing. Ek bel toe vir Hannes, hulle toe sê, nee, dis reg, my opa gaan een lied sing, en hy sing al van altyd af, hy sing van dat hy gebore is, hy is bekend op Bethlehem dat hy sing. Ek sê, maar dis wonderlik, ek sing self so 'n bietjie, en dis sal wonderlik wees om dit te beleef. En ek het hom ontmoet voor die diens, toe hy vinnig saam met die pianist net, en het vreeslik geniet, toe hy twee liedere wat hy nog self geskryf het, vir ons voorgesing het. En daarom denk ek is goed en reg dat ons by sy roudienst ook sal sing. Liedere sal sing. So die lied wat op die blaadjie is, wil ek jou nooi om saam te sing, dis die liedse naam is, hoe groot is hy, en ons het 3 verse op die blaadjie. En terwyl ons dit sing, onthou ons dat die Here groot en goed is, en dat hy vir ons sorg, en ons onthou dat ons aan hom kan terugdink as iemand wat altyd 'n lied
in sy hart en op sy lippe gehad. Kom ons staan, dan sing ons al drie verse van hoe groot is hy. Ek het gekies om vandag uit die woord te lees uit Psalm 16. Psalm 16 is dan bekend as die goue psalm. En die laaste gesprek wat ek met hom gehad het, toe Hendrik my vraag toe, het ek gedink, dis dalk wat ek vandag wil lees.
So ek gaan die psalm lees uit die boodskap vertaling. Ek dink so 'n bietjie anders as die een wat ons al gewoond is. Maar kom ons luister daarna so 'n bietjie met 'n nuwe ingesteldheid. 'N gedig wat aan Dawid opgedra is. Beskerm my, o God, want ek kom kruip by u weg. U pas my op. Ek het vir die Here gesê, u alleen is my Heer. U is die heel belangrikste in my lewe. Ek is deel van 'n skare mense wat u dien en eer. Ek is bly as ek tussen hulle is. Maar daardie mense wat dooie gode dien, se hartseer word by die dag net groter. Sulke afgode, hoe mooi hulle ook al mag lyk, sal ek nooit dien nie. Ek sal selfs nie eens hulle name noem nie. Alles wat die Here vir my doen, maak my vol vreugde. Hy is die grootste geskenk wat ek nog ooit gekry het. U sorg vir my, Here. U het die mooiste dinge in die lewe vir my gegee. Ek kan nie uitgepraat raak oor al die wonderlike dinge nie. Dit maak my baie gelukkig. Ek bly in 'n mooi land. Ek sal die Here prys. Ek wil sy naam groot maak, omdat hy my hand vat en my op die regte pad lei. Selfs as ek slaap, weet ek, hy is by my. Daar is nie 'n oomblik van die dag dat ek nie aan die Here dink nie. Hy is die belangrikste in my lewe. Hy is altyd by my. By hom is ek veilig. Hy hou my op die regte pad. Ek is baie bly. My blydskap hou nooit op nie. U sal nie toelaat dat die dood my onkant betrap nie. Die dood kan niemand wat u lief het uit die hand wegruk nie. Ek sal nie in die graf beland nie. U sal my leer om reg te lewe. Daar is niks wat iemand groter blydskap kan gee as om saam met u te wees. U gee altyd vir u kinders die heel beste. Hulle kry die heel mooiste wat die lewe aanbied by u. 'N Pragtige vertaling van Psalm 16, vers 5 en 6, die tekst wat op die blaadjie gedruk is in die ou vertaling, die 53 vertaling, klink meer bekend. Here, U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang het, kom alles van U af. 'N Pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Nou, die psalm is so 'n bietjie anders as van die ander psalms. In die Hebreeuse Bybel staan bekend as 'n miktam, wat 'n tipe van 'n nadenke psalm is. Waar meeste psalms gesing is tydens tempelbijeenkomste, is hierdie amper 'n persoonlike stil word psalm. Dis 'n psalm wat iemand lees en beleef en sing as 'n persoonlike ervaring van die Here se teenwoordigheid. 'n bietjie nadenke, 'n refleksie, om bietjie te sit en te mediteer oor wie God is. As een mens dit verstaan, dan sien jy dat die psalm een mens op type van een rustigheid wil gee, kalmte in Godse teenwoordigheid. Nou, die psalm het 4 bewegings. Daar is 4 groot bewegings in die psalm. Die eerste 2 verse bely die digter Godse goedheid. Hy begin deur Godse goedheid te bely. Ek kom kry by u weg, u pas my op. U alleen is my Heer, u is die belangrikste. Ek is deel van 'n skare mense, ek is bly as ek tussen God se goedheid, God se wese, wie God is. Hy begin met 'n belydenis. En dan in vers 3 en 4 is daar 'n bietjie van 'n wanklank. As jy dit dalk opgetel, want is asof hy skielik so 'n bietjie van posisie verander. Hy is besig met God en dan kyk hy skielik rondom hom na mense wat ander gode aanbid, mense wat nie vir God eer nie. So hy self is besig om God se goedheid te bely en dan is dit half asof hy sê, maar kan nie verstaan hoekom ander mense dit nie doen nie. Daardie mense wat dooie gode dien, sy hartseer word groter. Hulle kan nie help nie, hulle is nie soos my God nie. Dis amper asof hy die twee goed soort van teenoor mekaar kontrasteer. En dan begin hy in vers 5 om God
voor zijn goedheid amper punt voor punt te loof. En zijn goedheid te belijden, so punt voor punt. So, eerstens gaan het oor Godse beloftes. Oor dat wat God beloof het, word waar. Dat wat God in die woord vir ons gee. God is getrouw aan sy woord. Hy loof die Here oor sy beloftes. En dan oor sy wysheid en sy insig. Oor God wat alwetend is en God wat vir mense help om die lewe te verstaan en wysheid en insig te hê. En dan prys hy die Here oor sy standvastigheid. Wat weer terugverwys na die beloftes. God is getrouw aan sy beloftes. Hy is standvastig, hy verander nooit, hy bly altyd dieselfde. Hy is 'n anker waaraan ons onsself kan vastbind. En dan in die laaste deel van vers 9 sê hy, eintlik in die oorspronklike taal, sê al sy ingewande prys die Here. Dis asof sy niere en sy dikdarm en sy dindarm en sy maag, dis 'n uitdrukking wat in die Hebreeus gebruik word om te sê, met my hele wese wil ek die Here loof. Dis amper 'n spontane reaksie van my lichaam om die Here te loof en die Here te eer. So dis 'n psalm wat op die Here fokus en bely wie God is en bely dat God goed is en bely dat God sorg en bely dat God sy beloftes nakom en bely dat God standvastig is. En die Here loof vir sy wysheid en vir wie hy is. En dan in vers 10 en 11 kyk hy vorentoe. Die vier bewegings is opkyk na die Here, rondkyk na mense wat nie die Here dien nie, weer die Here loof, na God toe en dan vorentoe kyk in die toekoms in. En sê wel, kom ek kyk dan nou so en toe, as ek nou vir God beleef en ek weet wie hy is en ek verstaan wie hy is en ek ken hom, kyk ek vorentoe. Die dood kan niemand wat hy lief het uit die hand wegruk nie. Ek sal nie in die graf beland. Nou, dit is een mooie vertaling in Hebreeus, wanneer die Hebreeus praat van Sheol, op die doderijk, bedoel dat iemand verlore gaan. Ons sal sê, dit is om in die hel te wees, of om sonder die God te wees, na die dood. En wat die skrywer sê, hy sê nie iemand wat die Here volg en lief het, gaan nie doodgaan nie, ja, ons gaan doodgaan. Hierdie aardse lewe gaan verby gaan, maar ons gaan oorgaan na een lewe saam met God toe, ons gaan nie afgaan, in die Hebreëse terme na die doderyk toe. Ek word weggeruk, ek word opgeruk of uitgeruk. En dan sê hy, u sal my leer om reg te lewe, as hy vorentoe kyk. U sal my leer om reg te lewe. U sal my wys. U gee my beleidskap. U gee altyd vir die kinders die beste. Ek kry die heel mooiste wat die lewe aanbied by u. So ongelooflike mooi psalm. Dis 'n goeie stilword psalm vir laat nag. Dis 'n goeie stilword psalm vir wanneer goed deur mekaar gaan in jou lewe. En dis 'n goeie stilword psalm om te lees wanneer jy by 'n plek is waar jy moet afskeid neem van iemand kosbaar, soos van 'n pa en 'n oupa. Om in 'n stil oomblik bewus te wees van wie God is. En te weet dat dit beteken dat ek vorentoe kan kyk met vertroue. Met vertroue. Ek is deel van die Medikliniek se ondersteuningsspan, drie kante wat elke dag van die week is iemand ingedeel om by die COVID-saal en in die ICU te gaan bid saam met pasiënte. En die week toe ek by Karin kom, toe sê sy vir my, wil ek nie by Mariette draai maak nie. Sy is by die huis. Ek sê toe vir, want sy het positief getoets. Ek sê, ek sal graag, Mariette is Hanlie se sussie, en jy ken ons nou van Hanlie, en ek sê, ja, oké, okay, dit maak baie sin, ek verstaan ook hoe my vraag. Hulle gee toe vir my die al die klere wat jy moet saamvat. Ek spot gestrand toe ek by die familie is, gelukkig raan nie iemand verbygry in die straat, toe ek besig was om die hele, want ek het een voorskoot wat omkom in handskoene en een masker en een wiekie wat op my kop kom, so een blauw wiekie wat lyk asof ek een perm kry, een buitenkant in die straat. En Mariette is daar aan die deur. Mariette, ek sal nou nie sê wat sy mooie kleren hier aangetrek is speciaal vir die dominee nie. En ek het toe by haar gesit in die sitkamer en sommer net lekker met haar gesels en
vir haar bykie bemoedig. En dis is vir my, my paas in die bed, in die kamer. Want ek het die vorige week by hom gewees in die COVID-saal. En toe ek in die saal aankom, toe is hulle besig met hom daar, en toe sê die, ek dink het was een radioloog, toe sê hy, Dominie, werk jy eers, ek sal nou werk. En toe hy die gordijn wegtrek, toe sit hy regop op die bed, richt in die kop en eend, helemaal fiks en gezond. Ek dog toe, ek sê van, oom, jy lyk heeltemal goed vir een ou wat met COVID gediagnoseer is. Daar is twee ander manne ook in die saal, jonger manne as hy, heel wat jonger, skat hulle tenminste 20 jaar jonger. Hulle is aan die suurstof gekoppel en het gaan zwaar met hulle. Hy is op en top, ek sê van, is nie wat, ek voel heeltemal goed, baie dankie, die COVID is nie so erg as wat hulle gesê het, dit is nie, hulle moet die knie uitsorteer, die knie, jy weet, ek moet nie die knie kry dat ek weer in die gang kan kom, en weer in die loop kan kom, en jou knie irriteer my. Ek sê, okay, maar dis goed om te hoor, en ek sê toe, in die saalkie, daar is net vier beddens, maar ek sê toe, ek hoor die broers, ek gaan maar sommer vir allemaal bid, want ek sê toe, die manne het meer gebed nodig, as die oom wat ek nou eindelijk by het draai kom maak het, as het nou kom by COVID. En toe is het dan wel lekker, om hier te stap, en in die kamer te kom, en ek weet hom toe nou al week is, en want ons het mekaar nou al twee keer ontmoet, en het ons lekker gesels, van vrou gaan het, baie moedig, baie positief, wat ek dink een van sy eigenskappe was, en ek sê toe vir ons, oom is al, met al een lang lewe gehad, en as my so skielik siek word, ergens op hoe ouderdom, en toe ek begon beleef, dat hy verskriklik dankbaar, en eindelijk half emotioneel geraak het, en my gesê het, hy is heeltemal tevrede, hy het een mooi lewe gehad, hy is dankbaar vir sy kinders, die Here het vir hom soveel gespaar en gesorg, hy besef dat hy oud is, te oud geword het, en hy is dankbaar vir elke dag, en dis waarin ek gedink het ook, toe my vrou, wat moet ons lees, by die roudiens, want ek het daarmee weggestap, die dag, my superman kleren uitgetrek en by die spaar in die drom gaan gooi, onder in die drom gesit, dat iemand nou nie dit uithaal nie. En ek het teruggery na Clarence toe en sê, wat unieke, kostbare iemand om te ken. En die volgende boodskap wat ek gekry het, is dat hy siek geword het en nie meer met ons is nie. So dis ek om ek hierdie psalm gekies het. Nie om te sê, hy was 'n engel nie, ons niemand van ons is engele nie. Die teleurstelling vir baie mense is, dat selfs die dominees nie engele is nie. Dominees het ook sonde. Jammer as ek hulle teleurstel. Maar net om te sê, ergens is daar iemand gewees wat ek geken het, wat iets verstaan het van hierdie woorde in hierdie psalm. Alles wat die Here vir my doen, maak my vol vreugde. Hy is die grootste geskenk wat ek nog ooit gekry het. U sorg vir my, Here. U het die mooiste dinge in die lewe vir my gegee. Ek kan nie uitgepraat raak oor al die wonderlike dinge en dit maak my baie gelukkig. En ek dink nogal vir kinders en kleinkinders en vriende en familie, is dit belangrik om te weet wat vir my gewees het as ek julle was. Iemand iets verstaan van Godse goedheid nadat hy lang pad gestap het en dit beleef het. Die interessante van hierdie spesifieke psalm is dat hy in die Nuwe Testament amper volledig aangehaal word. In Handelinge 2 van vers 25 tot 27 waar Petrus 'n toespraak lewer wat mense in almal in hulle eie taal hoor, sê hy die volgende: hoor wat Dawid oor Jesus geskryf het. Sien jy wat doen hy? Hy vat Psalm 16 wat geskryf is honderde jare voordat Jesus ooit geleef het. Hy trek die Psalm
naar Jezus toe en sê, kijk wat het David oor Jezus gesê. En dan lees ik, hij sê, die Heere is elke tree van die pad bij mij. Daarom kan ik niks oorkom nie. My leven loop oor van vreugde. Ek vertel vir allemaal hoe goed die Heere is. Nie eens die dood kan mij meer bang maak nie, want U sal nooit toelaat dat die klauwe van die dood mij voor altijd vasthou nie. U sal nooit U eie kind, U oogappel, daar in die doderyk laat vergaan nie. U stap heeltyd saam met mij op die pad, wat naar die leven toe lei. Ek jubel daaroor. Dit is eintlik 'n directe aanhaling van Psalm 16. So in die vertaling en in die jare, denk ik, toe dit van Aramees na Grieks en Hebreeus en Latijn en Engels gegaan het, het dit so 'n bietjie losser geraak. Maar ik kan myself indink dat een Jood wat Psalm 16 aanhaal, die teks aanhaal, en dat al die mense wat na hom luister, wat in Jerusalem is, vir 'n Joodse feest, dus Joodse mense van reg oor Noord-Afrika en Suid-Europa, West-Europa, dat hulle weet waarvan praat hy. Hoor, met ander woorde, die God wat ons ken en wat ons aan vasthou, wanneer ons Psalm 16 lees, dit is die God wie se seun Jesus aan die kruis gesterf het, opgestaan het uit die dood, opgevaar het in die hemel, en sit aan die regterhand van God. Nou maak die toekomsverwagting in die Psalm vir ons sin, nie? Die dood kan niemand wat die lief het uit die hand wegruk nie. As gevolg van Jesus. Jesus die Heere, wat vir mense die ewige lewe gee. En dis tegelijkertijd vandag ons troos en ook een bemoediging vir onszelf, vir die pad wat voorlee. As ons terugkyk na pa en oupa se lewe en ons kyk daarna deur die bril van Psalm 16 en ons hoor wat sê Petrus, kan ons in ons eie lewe ook vorentoe kyk en maak soos die Psalm digter en sê, Heere Jesus, ek wil U loof, U is goed. Ek sien baie mense rondom my wat U nie ken nie en nie dien nie. Ek verstaan nie hoekom hulle dit doen nie. Maar U Heere is in my goed, U is getrou, U is wys, U is standvastig. U gee vir my toekomsverwagting. Ek kan vorentoe kyk en ek kan weet die pad is oop. Wie van julle wat van Nataalse kant af kom, sal weer die afgelope klomp weke het, as jy moes ry, my vrou sien pasiënte van Lady Smith en dele vroeg Noord-Natal. Hulle het altyd al gebel die oggend voor die tyd en gesê, maar ons weet nie of ons daar kan kom nie, want ons weet nie of die pad gaan oop wees nie. Daarom, Harry Smith is daar betoogings en allerhande goeders en baie keer het hulle gekanselleer en gesê, ons weet nie of die pad oop is nie. Ons kan nie ry nie, want ons gaan daar omdraai. Hierdie psalm sê, as jy vorentoe kyk in jou eie lewe in, hoef jy nie bekommerd te wees, dat daar ergens 'n betoging gaan wees, of 'n afgrond, of iets gaan maak, dat jy gaan moet omdraai, of gaan moet stop en sê, hy sê, ons kan met vertroue van vandag af, wegtrek, elkeen op ons eie levenspad, en weet, dat Jesus het vir ons die pad oopgemaak, selfs met die groot tolhek, waar hierdie aardse lewe van ons gevra word, kan ons dit weggee en deurgaan in God se nuwe lewe in. Amen. Kom ons bid saam. Ag Here, ek kom bid net dat hierdie woord vandag vir my sal bemoedig en vir elkeen wat hier is. Here, hier is 'n klomp van ons wat met groot hartseer by hierdie plek is, wat al vir dae met die hartseer loop. Here, mag het wees dat hierdie woord ons troos, mag het wees dat hierdie woord vir ons van binnen af nuut maak, mag het wees dat hierdie vreugde waarvan hierdie digter praat, en dit waarvan Petrus gepraat het, dat dit ook in ons binneste sal opkom, en dankbaarheid, en toekomstperspektief, en verwagting, opgewondenheid, omdat ons weet, hierdie woorde is waar.
Dank je, Heere, voor uw liefde. Dank je dat u voor ons zorgt. Dank je dat u voor ons tot hier gebring het. En dat u van hieraf ons ook verder gaan vat. En dat u voor ons die pad oopgemaak het. Deur die dood naar die lewe. Ik bid het in Jezus Christus' naam alleen. Amen. Vrienden, ons het so een of twee dinge wat deel is van die dienst. Die eerste is een kort huldeblyk wat geskryf is door Leandra de Koning. Het is my lekker om dit te sien, my vrou is een tenoens van ons de Koning met een see. So Leandra moet asseblief na die dienst om my kom sê van wat er de Konings is julle enzovoorts, want my vrou gaan my vraag. Sy vraag altijd vir my hoeveel het die baba geweeg en hoe lang was die baba, dan weet ek nie. Steek, dis een baba. So sê, maar kom, vrou, wat weet nie. So ek gaan seker maak. Leandra, kom sê vir my asseblief. Prachtige huldeblyk, en ek lees het graag vir julle voor. Hulle het gevra dat ek vir julle voorlees. Die opskrif is oom Hannes Geskenk. Op 31 januari 1934 het Johannes Erasmus Grobbelaar sy reis op aarde begin. Sy lewe was toegedraai met genade, en hy het elke dag geleef in diepe dankbaarheid teenoor sy maker. Sy lewensweg op aarde het gekronkel deur voetpaaie van geloof en gebed, oor klippe van lief en leed. Met die sagte agtergrond van musieknote, opgetoer uit die ebbe en die voor, het die diepe rykklank van sy stem sy medemens bekoor. Die voetspore wat hy geloop het, deur sy medereisigers harte, het soms gelei na Golgotha se kruis, en jou gelei tot daar waar jou hart aan die oneindige raak. Op 14 juni 2021 het die definisie van oom Hannes se geloof gestalte gevind, toe hy God se geskenk in ontvangs neem. Een geskenk waar waarheid en dankbaarheid mekaar soek en vind. Die geskenk waar Godse gees hom heen gelei het. Die geskenk van die ewige lewe. Dankie Leandra, dis baie, baie mooi. Ek wil julle nou nooi om vir oomblik te sit en hierdie stukkie media te geniet. Met een lied wat oom Hannes self die woorde van geskryf het en voordra, sommer met 'n bietjie beelde en foto's van sy lewe, en daarna gaan ons luister na 'n lied wat gesing word deur van sy kinders en familie. So kom ons kyk na die kort media. Yeah.
Ons gee geleentheid vir Hendrik en vir Betsy om vir ons een lied voor te dra. En It's a Tough Act to Follow. Oupa het nou eerste gesing, nou moet julle kant bring. Dankie julle. No.
Baie dankie julle twee. Dis ek kom die ou mense, as jy gaan kom kuier het by 'n meisie, vir jou gevra het, as jy nog so 'n bietjie op die stoep sit saam met die pa, vra jy so van watter neef van watter venters is jy? Want eienskappe loop in families. En ons weet of al goeie eienskappe in die venters is waar jy vandaan kom. So lyk my die musiek en die stem het nie stil geword nie. Hulle baie mooi. Baie dankie. Ek is gevra om die bedankings wat op die programmetjie is aan julle voor te hou en ek doen dit graag. Namens die familie, dankie vir almal se ondersteuning, telefoonoproepe, boodskappe en gebede. Dankie ook vir die wie te hoog is en jammer dat daar nie meer plek is vir die wat graag hier sou wees. En ons is dankbaar vir tegnologie en dat ons die diens kan uitsaai na wie dit graag sou wou bywoon. Die maatskappy Emergency Medical Solutions in Centurion, Kruik van Aswegen, Lynn-Marie Venter, vir wat julle gedoen het in die laaste ure in Pretoria, vir ons pa. Julle het uit julle pad gegaan om vir pa te help. Hoeveel oproepe gemaak en doodloopstrate met hospitale in Pretoria wat nie plek gehad het nie. Een na die ander hospitaal het gesê hulle is vol, tot julle plek kry in Randfontein. Reëlings wat julle getref het en vir die helikopter, julle hulp en bemoediging het ongelooflik baie beteken. Jannie Swan van SecMed vir die helikopterdiens, Michael Dallenburg, paramedicus op die helikopter, en dokter Fahim Meer, die dokter op die helikopter, en wie die versekering gegee het, dat hy mooi na pa sal kyk. Baie dankie vir wat julle gedoen het. Len met privaat hospitaal in Randfontein, sy ICU-eenheidsbestuurder, Vuyakazi Boyce, en sister Zamele Fulani, baie dankie vir alles. Julle sympathie, empathie en menslikheid was ongelooflik. Ook dat julle ons toegelaat om my pa te wees tot die einde, en dat hy nie alleen gesterf het in te midde van die COVID-pandemie nie. Afbob Randfontein, Louis Kroukamp en Bethlehem, die ontstander, met julle reëlings vir die vervoer vanaf Randfontein na Bethlehem, Dion vir die begrafnisreëlings, as ook die blomme vir die kus en die kerk, en so ook die werk met die ter aarde bestelling. Hannes, Amor, Eugene, baie dankie vir julle hulp aan oupa in Pretoria, vandat hy so verswak het, dat julle niks ontsien om hom by te staan en te help nie. Mariet, baie dankie vir die hulp aan pa in die laaste 5 jaar wat jy by hom gebly het. Handy en Willie, baie dankie vir alles wat julle vir pa gedoen het al die jare sedert ouma Hannetjie oorlede is. 'N baie spesiale dankie vir Handy vir die liefde en toewyding waarmee jy na pa omgesien het. Ons waardeer dit opreg. Hannes vir die reël en die behartiging van die uitsending van die diens en oubaas die koning vir die orrelspel en begeleiding tydens die diens. Aan ons hemelse Vader baie dankie dat hy ons geseën het en ons pa vir so lank vir ons gegee het en ons berus by u besluit om hom weer van ons weg te neem. Vriende, ons is aan die einde van hierdie deel van ons roudiens. Voordat ons die laaste lied sing gaan, ek gou net 'n paar reëlings met julle tref. Ek gaan die draers aankondig net voor ons die lied sing. Net na die lied gesing is, ek gaan hulle hier voor laat staan, gaan die begrafnisbrief voorlees en die seën uitspreek en dan gaan ons uitbeweeg daar in die voorportaal en buitek in die kerk. Ek sal waardeer as julle uitgaan en so 'n pad net maak van die deur van die kerk af na die motor toe, so dat ons die oorskot in die motor kan plaas terwyl ons daar buite staan. Die ter aarde bestelling vind plaas direk nou na die diens hier in die Ethiopia begraafplaas. Volg gerus nie die motor van die ondernemers as hy onseker is. En dan is ek gevra om julle te herinner dat na die verrigtinge is daar by 32 Fischerstraat in Jordania geleentheid vir om net vir 'n oomblik saam te kuier en eers welkom om gewoon saam met die familie te gaan kuier. Die lied wat ons mee afsluit is baie betekenisvol in die lig van die psalm wat ons gelees het. Dis 'n lied wat vorentoe kyk, verby die laaste tollek na die oorwinning.
En ik wil je nooi om op te staan. Als ons slag gesing het, blij ons net so staan vir die draars en die begrafenisbrief. So kom ons staan en sing ons tot eer van die Here. Ek hou nie voor die draars hier by die kerk en ook by die graf. Ek gaan vraag dat julle hier voorkom staan asseblief. Hendrik Grobbelaar, seun. Betsy van der Merwe, dochter. Mariette van Vollenhoven, dochter. Freek Grobbelaar, broer. Marie van Koller, sister, en Willy ter Blanche, skoonseun. Dan hou ek die begrafnisbrief voor van Weile Johannes Erasmus Grobbelaar, gebore 31 januari 1934, en oorlede 14 juni 2021. Ons hemelse Vader het dit so beplan om uit ons midde weg te neem, ons geliefde pa, oupa en oupa Groetjie in die ouderdom van 87 jaar, 4 maande en 14 dae. Min het ons geweet dat toe die helikopter pa sondag aand wegneem, dit ook een simboliese vlug sou wees na die ewige lewe. Maandag het die son vir die laaste keer in pa se lewe gesak en het ons alleen agtergebly. Sing nou uit volle bors saam met die hemelse kore al die liedere
wat pa gesing het vir soveel mense in pa se lewe hier op aarde. Pa se stem is stil, maar in ons harte leef dit voort en het ons goeie herinneringe wat ons kan koester. Ons is dankbaar en voorwaar geseend dat ons pa vir so lank met ons kon hê en ons dank aan ons Vader daarvoor. Rus in vrede, lieve pa. Van sy familie, bedroefde kinders, 13 kleinkinders en 12 agter kleinkinders. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy troos. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy Heilige Gees troosvol met julle wees. Amen.
allemaal mijn arm hoor. Vader het so beskik dat Johannes Erasmus Grobbelaar die dood van ons weggeneem is. Hoewel die dood van een geliefde een groot verlies is, waardeur ons diepe droef word, gee die Heere self sy troos en sy bemoediging. Hy het ons beloof dat hy ons smart verlig, dat hy ons met sy liefde en kracht bystaan en dat hy verder met ons gaan. Die Heere Jesus het ook gesê, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan die gelowige uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos die ander mense wat geen hoop het. Deur die dood roep God die ongelowige mens tot bekering en sy kind tot 'n nuwe toewyding. Jesus het vir ons aan die kruis gesterwe sodat ons nie meer vir onsself moet lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. Daarom kan ons saam met Paulus sê, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Kom ons bid saam. Here, met die koue Vrystaatse windjie wat in ons nekke blaas, en die realiteit van een oop spasie wat in grond gegrawe is, en een geliefde wat ons hier kom groet, die oorskot van sy lewe, van kom afskeid neem, kan ons na u toe kom, in die wonderlike versekering wat die psalm vir ons gegee het, in die diens net, en ook wat hierdie woorde uit die Bybel het vir ons gegee. Ja Here, ons kan uitroep, dood, waar is jou angel? Waar is jou oorwinning? Ons het die lied gesing in die diens. Christus is die oorwinnaar en ons is oorwinning selfs oor die dood geskenk. Dankie dat ons in hierdie oomblikke met oorgawe kan rou. Dankie dat ons mag huil en mag afskeid neem. Dankie dat dit seer en sleg is. Want Here, ons is mens en om lief te hê in die lewe moet ons aanvaar dat daar 'n oomblik van afskeid gaan wees. Here, en ons omhels hierdie afskeid, ons omhels ook die slegte deel daarvan, want dit beteken dat ons die mooi deel, die liefde en die tyd wat ons saam kon wees, kan omhels as ook u geskenk aan ons. Ek bid dat u vir ons sal seën, Here, wanneer ons nou afskeid neem. Here, geef ons die troos en die krag, en wanneer ons hier vanaand weggaan, laat ons gaan met 'n lied in die hart, soos ons by hom geleer het. Laat ons gaan met die verwagting van Psalm 16, en laat ons gaan met die uitsig van die oorwinning wat op ons wag. Ons bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Ek wil graag nou geleentheid gee vir 'n laaste eerbetoon. Hier is 'n bietjie blomblare by die ondernemer. Staan nader, maak gebruik van die geleentheid. En vat julle tyd as 'n familie saam.
Ja. Dankie vrienden, dit beëindig ons verrigting by die graf.